Welkom by die Gemeenskapsdagboek op Radio Fynbos, elke maandag en donderdag tussen 9 en 11 saam met my Karen Loots. Vanoggend my in die ateljee kuier Tronel Styl en soos ek vir baie van die ander dames wat by my kom kuier vir 'n onderhoud gesels, dan praat ons altyd van die verskillende hoede wat ons dra, né, Tronel? Ja. So welkom eerstens hier by my in die ateljee. Baie dankie dat julle my genooi het. Dis vir ons altyd lekker om met iemand uit ons gemeenskap te gesels en te hoor wat doen hulle, want mens sien mekaar in die winkel, maar dan weet jy nie regtig presies wat 'n mens doen nie. So Tronel is vanoggend nie in haar fotografie hoedanigheid nie, maar sy is vanoggend met die besigheid Stilbaai Online by my waaroor ons dan nou gaan gesels. So Tronel, vertel vir my eers wie, wat en waar en hoe het jou online shop begin? Hi, ek is Tronel Styl en my online shop het in COVID tyd begin, toe daar baie mense is wat swaar gekry het en hier was baie mense wat produkte wat afhanklik is van markte en ja, maar besigheid van die huis af, en op daai stadium kon mens nie markte hou nie en jy kon nie mense eintlik by jou huis toelaat nie. Ja, daarom het ons die online shop begin vir mense wat swaar gekry het in COVID tyd en mense wat goedjies van die huis af verkoop wat dit nie daar buite kon kry nie. Dit is die rede hoekom Stilbaai Online begin het. Ja, en dit is so regte COVID storie, nê? So een van, ons het almal buite die boks begin dink, ons het maniere gekry en gevind om, jy weet, aan die lewe te bly. En daai is eintlik, ek dink een van die mooiste stories, bly maar die COVID stories, hoe 'n ou begin het met 'n ding. Ja, verseker. So Stilbaai Online is dan nou 'n online shop. So hoe vergelyk ons hom dan nou met iets soos 'n Takealot, of as ons nou sê, vertel vir my hoe dit is. Baie dieselfde as Takealot, so jy Google ook Stilbaai Online. Ons het nou net nie 'n app soos Takealot nie, maar jy kan dit Google of jy kan by www.stilbaaionline.co.za indruk en dan kom jy by ons website uit en daar sal jy klomp verskillende afdelings kry waarin jy kan ingaan, soos byvoorbeeld daar's 'n baba afdeling, 'n afdeling vir vroue, sport, ja, so daar's klomp verskillende afdelings en dan gaan klik jy op die produk, jy add hom to jou kaart en ja, dan vat jy dit van daar af. Ja. En ek het self al van die Versus socks van die badminton, van die pleinbal gekoop. Dis so 'n maklike proses. Jy klik, jy sit dit in jou mandjie en jy gaan en hy vat jou en jy gaan betaal dit. So dit is regtig, ja. Dit werk verskriklik lekker. So Tronel, as ons nou dink online shop, dan is dis eintlik verskriklik gerieflik. Maar nou is daar baie besighede daar buite wat dalk produkte het wat hulle wil bemark. Hoe sal so 'n proses vir hulle lyk om dan nou ook op die online shop te registreer as, jy weet, verskaffer? Man, ons harte is altyd goed, so ons sê altyd, almal is altyd welkom. As jy die produk by ons maklik in die hande kan kry, dan is eintlik almal deesdae welkom op Stilbaai Online. So dis nie meer net vir die Stilbaai gemeenskap, die mense van buite kan ook hulle produkte op die online shop sit. En ja, dit is eintlik maklik, jy kontak ons, jy vul 'n vorm in, daar's geen kostes aan verbonde nie, ons neem die produkte self af. Wanneer die produk op die online shop is en die produk verkoop, dan vat ons 20% kommissie gewoonlik. En ja, dit is maar hoe dit werk. Die proses dan werk. As mens dink aan die hart van jou besigheid, is dit is eintlik tot almal se voordeel. Want ek dink vir klein besighede is die grootste uitdaging om hulle produk bemark te kry, op 'n platform te kry waar mense dit kan sien. So, ek dink dit is iets wat 'n mens, jy weet, as jy 'n klein sake onderneming is, dieper moet inkyk. Jy het nie net per se nodig om 'n perseel te hê om jou goedere te verkoop, of miskien by die brugmark of wat ook al. Dis eintlik nou 'n volgende plek of platform waar jy ook jou besigheid kan bemark. So wil ek amper sê, praat met my oor die stigmas oor 'n aanlyn winkel en jy weet, wat is die persepsies wat mense het oor aanlyn winkels wat ons eintlik, jy weet, verhoed om op so iets te adverteer? Ag, daar is redelik baie scammers daar buite, so ek dink dit is maar vir wel die ouer garde, dink ek is dit moeilik om daai besluit te neem van, Is dit nou 'n scam of is dit nou nie? Ja. Maar die besigheid is nou al 5 jaar oud, so ek dink teen die tyd kan hulle nou al besef dat ons probeer regtig waar mense se produkte daar buite kry. Ons het altyd 'n helpende hand, soos byvoorbeeld fundraisings, wanneer daar fondsinsamelings is, mense wat geld nodig het vir kankerbehandeling. Ons probeer regtig so 'n persoon help om hulle goedjies te verkoop daar buite en ja, om hulle kostes te dek. Te dek, ja. Ja. Ek hou nou van wat jy vir my ook sê, want ek dink byvoorbeeld, daar's regtig mense wat klein besighede het, wat kaartjies verkoop. Jy het nou vir my so 'n mooi storie vertel van 'n tannie wat kaartjies het. Vertel my meer daarvan. Ja, die tannie het by my aangekom en toe sê sy vir my, hoorie Tronel, ek wil nou hierdie kaartjies wat ek nou geverf het, wil ek graag verkoop, maar ek weet nou nie of mense dit sal koop nie, want kaartjies is mos nou nie meer eintlik in die mode nie. Wat ek voel weer, op elke persoon is anders. Jy kry 'n persoon wat hou van om vir iemand 'n kaartjie te gee wanneer hulle verjaar of wanneer daar iets goed gebeur het of wanneer daar selfs iets slegs gebeur het, dan kan jy selfs 'n kaartjie op die online shop koop. So ek voel verskillende mense het verskillende belangstellings, so almal se produkte is altyd welkom by ons. Ja. Nou ek dink altyd wanneer ek so 'n onderhoud voer soos die, dan dink ek, hoe kan Jan Alleman betrokke raak om hierdie besigheid van jou te groei? Want ons het eintlik dit in 'n klein dorp so Stilbaai, het 'n mens mekaar nog meer nodig as in 'n groot stad. Want voete, dit bly om voete in jou winkel te kry, dit bly daar, jy weet, die uitdaging bly om besigheid te kry. So ek dink wat ons luisteraars miskien kan doen vanoggend is om te gaan na jou webwerf en te gaan kyk wat is Stilbaai Online, wat is alles beskikbaar, hoe lyk die webwerf, en dit dan te deel met ander mense. Te sê, gaan kyk hierna, gaan loer, jy weet, na die online winkel. Wil jy nie dalk met jou vriende praat en, jy weet, die besigheid adverteer nie? Op daai manier is dit dan 'n platform vir mense wat klein besighede het, en ons vat op daai manier hande en ek wil amper sê pay it forward. Ja, ons het selfs 'n Facebook bladsy. So op ons Facebook bladsy is daar partykeer produkte wat ons weet wat vinnig gaan verkoop, so dit is net 'n one day wat ons dit opsit, probeer dit verkoop vir iemand, en dan het ons, so as jy ons Facebook bladsy gaan like en gaan follow, gaan jy daai inligting ook kry, want partykeer is dit so baie wat jy op die website moet sit, en dan weet jy dis 'n vinniger verkoper, so partykeer het ons sommer 'n serpe special wat ons gooi vir die dag of so, ja. Dan is dit net makliker om ons dan deur WhatsApp te skakel, en dis 072-123-7840. En dan die webwerf, hoe kry hulle julle in die hande? Stilbaai Online? Stilbaai Online, jy kan net Stilbaai Online gaan Google, en dan het ons 'n Facebook page, 'n Instagram page, en dan ons WhatsApp nommer. Ja. Wonderlik. Tronel, dit is wonderlik. Is daar nog iets wat jy vir ons luisteraar wil sê? Ag, ja, help ons om hierdie mense vorentoe te laat gaan, ja. En ja, gaan hou ons dop en onthou local, om local te ondersteun, ek's baie vir dit. Ja. So dit is ook een van die redes hoekom ek die website begin het. So voordat jy weer die knoppie op 'n ander webtuiste druk, gaan kyk eers wat het ons in Stilbaai beskikbaar, ja. Beskikbaar ja. Om mense in ons dorp eerder te ondersteun, ja. Ja, ek dink dit maak my opgewonde om te hoor die platform wat julle bied, en mag ons luisteraars regtig deel wees daarvan. Stilbaai Online. En dan ook, dink ek, is dit goed om net weer te noem, ek meen, ek was nie bewus daarvan nie, dat sou 'n mens 'n fondsinsamelingsprojek het, of sou 'n mens iets van daai aard, jy weet, moet bemark of wat ook al, maak gebruik van Stilbaai Online. Ek dink sommer aan, hoe lekker sal dit nie wees om jou kaartjie vir die konsert van sê nou maar Jacques de Priester, of wie kom nou, André Swart, of ja, André Swiegers, of wie ook al, kom nou binnekort, dink ek, na, kom hier sing vir Jagersbos. Ek dink byvoorbeeld as ons kaartjies aanlyn kan koop, ja. Hoe lekker kan dit nie wees nie. So ek dink maak gebruik van Stilbaai Online vir daai tipe van projekte ook. En ja, dankie Tronel dat jy kom kuier het. Baie dankie dat jy my genooi het. Asai. Welkom by die Gemeenskapsdagboek op Radio Fynbos, elke maandag en donderdag tussen 9 en 11 saam met my Karen Loots.